Goeienaand. Roep tot en wag op ons hemelse Vader. Ek mag tot die Here roep. Dit is op sigself 'n geweldige gedagte. Dit is op sigself 'n enorme voorreg. Psalm 130 vers 1 tot 4. Uit die dieptes roep ek na U, Here. Luister tog na my, Here. Hoor tog my hulpgeroep. As U ons sondes in aanmerking sou neem, Here, wie sou dan nog bestaan? Maar by U is daar vergifnis. Daarom word U steeds gedien. Selfs uit die dieptes van die lewe mag ek tot die Here roep. Soos Jona uit die ingewande van die vis, soos Daniël in 'n leeukuil, soos Jeremia in 'n grafkelder, soos die digter van Psalm 68, wat sê ek het weggesak in diep modder, waarin ek nie kan staan nie. Ek het in diep waters beland, waarin die stroom my meegesleer het. Ek het my moeg geroep om hulp, my keel is hees geroep, selfs my oë het ingegee, soos ek vir die Here gewag het. Geen plek is te ver, of te diep, of te hoog, of te donker, om tot die Here te roep nie. Hy is altyd daar. Hy is oral teenwoordig. Hy hoor my stem. Hy draai sy oor. Hy sê self in Eksodus 3 vers 7, ek het die ellende van die volk in Egipte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawerdrywers gehoor. Ek het hulle lyding ter harte geneem. Hy hoor die smeekgebede van 'n digter van Psalm 116, wat hom in sy doodsbenoudheid roep. En omdat dit so is, dat die Here hoor, kan ek ook op hom wag. Dis op sigself ook 'n geweldige gedagte. Dis op sigself ook 'n enorme voorreg. Psalm 130 vers 5 tot 8. Ek stel my vertroue in die Here, ek vertrou op hom, ek wag op die vervulling van sy woord. Ek wag op die Here meer as die wagter op die môre wag, die wagter op die môre. Wag op die Here, Israel, want by die Here is daar troue liefde, by hom is verlossing seker. Hy alleen sal Israel verlos van al sy sondes. Die digter kan in sy donker tye nie net tot die Here roep nie, maar ook op hom wag. Selfs al sien hy nog nie uitkoms nie, kan hy wag, omdat die Here Here is. Dit val op dat hy in sy smeking die verskillende godsname afwisselend gebruik. In Psalm 130 vers 1 tot 3 lees ons, uit die dieptes roep ek na U, o Here, Jahwe, Here, Adonai, hoor my stem, laat U ore luister na die stem van my smekinge. As U, Here, Jahwe, die ongeregtigheid in gedagte sou hou, Here, Adonai, wie sal dan bestaan? Die verbondsnaam Jahwe dui op die intieme betrokkenheid van die Here by sy volk, en die almagsnaam Adonai dui op die grootheid en die soewereiniteit van God. En hierdie afwisseling van Gods name dui op 'n worsteling, maar veral ook op sy vertroue. Hy mag en hy vertrou op God wat alles kan doen, maar wat hom aan sy volk in liefde verbind het. Hy roep tot hom, van wie ons in die Nuwe Testament as die Hemelse Vader hoor en leer ken. Die Hemelse, Almagtige, wat kan doen wat hy wil, maar ook ons Vader, wat vir sy kinders die goeie wil gee. So wag ons op die Here, tot wie ons in ons omstandighede kan roep. Ons wag nie op 'n magtelose God nie. Ons wag nie op 'n hulpelose God nie. Ons wag ook nie op 'n afstand God nie. Ons wag op ons Hemelse Vader. Ons roep tot hom. En daarom kan ons vertrouenswag op die Here vergelyk word met 'n wagter wat in die donker nag op die mure van die stad Jerusalem wag staan. Hoewel dit donker is en die dag nog nie sigbaar is nie, kan ons soos die wagter weet, die môre gaan aanbreek. Verseker gaan die son opkom
en die wagtyd verbygaan. Ons roep op en ons wag op ons hemelse Vader. Goeienaand.